Welkom bij Wat is jou story? Ek is so blij jy het ingeskakel, want ek is seker jy is baie nieuwsgierig. Ons het so lekker geluister na die vorige mense, daar was Carol en Adriaan Vlok en al die mense. En dankie dat jy vandag weer ingeskakel het. Ons wou hierdie program word elke maandag om 6 uur, donderdag 1:30, en dan weer saterdag om 1 uur herhaal. As jy nog nie een venotis van kruis kyk nie, wil ek regtig vandag vir jou vraag, raak een venoot deur hierdie nommer te skakel en vind uit hoe jy kan deel word van hierdie televisie kruiskyk wat die evangelie bring in jou eie taal. En dat sal vir jou soveel seën wees om te weet, jy is ook deel van hierdie hele organisatie. Nou vandag het ek een baie goeie vriend van my, het klink altijd of ek net my vriende bring, maar dis mense wat baie beteken het in my leven, wat ek mee een lang pad kom, wat ek mee graag wil gesels, want ek wil hê, jy moet hoor, wat is hulle story ook. So het elke ene story, en solank as ons gestig word door die stories, en die Heere vir ons nieuwe lesse leer, is dit vir my lekker. Vandag praat ek met my baie goeie vriend, jarenlange vriend, Wynand Odendaal. Baie welkom. Dankie, Henie, is baie aangenaam om hier te wees. Wie is Wynand Odendaal? Wynand Odendaal. Wynand het, toe hy 6 jaar oud was, op een kering gekom in die Kaap, en ek kom daar van Rondebos Oos en Blouberg Strand, en ek het daar die Heere leer ken, en dit sal Oktober, Hennie, hierdie jaar, 40 jaar terug wees, wat ek jou op een jeugkamp ontmoet het op Pinksterpark. Wat? 40 jaar terug Oktober. Het ek so oud geworden? Ja, ek is allemaal pad 70 toe nou, kan jy dit geloo? Maar Hennie, dit is een story om te vertel. Want onthou jy die kamp, jy was derde jaar student by die AGS. Tweede jaar. Tweede jaar student, en dit was die kamp van Miracles. Dit was die kamp van Miracles. Dit is een van die kampen waar mense nie is vir die mense geroep het om in te kom nie. Ek het nog die orgel gespeel in Kaalvoet met die kortbroek gesit, soos maar gewoonlik ek loop. En die mense, daai tyd het ons nooit geroep. Weet jy, Wynand, ek gaan nou terugkom na jou toe, niks my te doen nie. Maar ek jou vertel dat ek die hele Suid-Afrika, waar ek kom, is daar getuienis oor mense wat nou nog die Here dien, maar daar tot bekering gekom het. Nou, dit is precies my story. Op die kamp, Hennie, ek het so gehakel, ek kon nie lees op school nie. Ek kon nie een brood koop by die winkel nie. Ek moes achteraf gaan die goeikies uithaal, want ek kon nie praat nie. En terwyl daar die wonderwerke plaasgevind het, die tonge van vuur, die rukwinde, die genesings... Ek onthou nou, kan ek daar inkom? Asseblief, Hennie. Toe speel ek die orgel, en terwyl ek speel hier, the pearly gates will open, die kerk het nog die beginning. Sê die Here vir my, ek moet bid vir die hakelaar. Nou, jy weet, as die Heere vir jou sê, bid vir een ding wat jy nie kan sien nie, soos een kanker binnen in jou lyf, is dit baie makkelijk. Maar wanneer jy vir een fysische gebrek moet bid, en die manifestatie is nie daar nie, is of jy het nie gehoor by die Heere nie, of ons geloof is te klein. Het is in tyd die Heere ook maar sy eie tyd, wanneer hy mense te genees. En is toe wat ek sê, hy is iemand wat een hakelaar is, wat moet voor in toe kom. En toe? En die Heere praat met my en sê vir my, ek moet vir hom werk. En onmiddellik gaan ek in gesprek. Jy is toe seun? Ek sê toe, Heere, maar hoe gaan ek preek? Laat hulle vir jou bid. En ek hardloop uit. Jy staan daar en langs jou was Piet Venter. En James Grant. James Grant. En julle het nie mooi verstaan wat ek probeer vraag nie, want ek het gehak. Maar jy het besef, jy soos iets wat moet gedoen word, en jy het gebid, en ek het nog nooit weer gehakel nie, en ek het begin preek die aand, en ek het nog nooit opgehou nie. Is dit nie fantastisch nie? Wynand, wat het in die laatste 40 jaar met jou leven gebeur? Waar is jy? Ek wil onmiddellik die school gelos het, maar toe, het lig sê, ek moet school klaarmaak, toe is ons jeugspan toe, in 77 die land getoer, toe is ons bybelschool toe, toe is my pa ongelukkig oorlede, ek moest toe terug gaan huis toe, maar ek het toe teruggegaan bybelschool toe, en daar was goeie mense wat na my gekyk het, want ek was maar vreemd van die Kaap, manne soos Mark Hodgetts, en sy vrou was net in die bediening by universiteitsig, en het sy my bykie kos gegee, en ons het vir 3 jaar, het ons die kursus voltooi, om een diploma te kry, om nou pastoor te word, want allemaal het gesê, ons moet pastoor wees, en ons het dit toe gedoen, die Nels was daar so, en tussen die Hodgetts en die Nels het ek kos gehad vir 3 jaar lang, en ons het geleer om Grieks en Hebreeus, en
Bybels te verstaan. En so het ons begin om vir die Here te werk. En my eerste gemeente was in Boksburg. Ek was seker ook die langste ongetroude jeugpastoor in die AGS se geskiedenis, want ek is rarig gebrand om net vir die Here te werk. En ek het nie veel tyd gehad. Want jy het nie brand vir 'n vrou gehad nie. Ons het nie tyd gehad om vrou te soek nie. Maar toe het my beste vriendin in die Kaap daarom uiteindelik vir my gevra. En ek is toe getroud. En in 85 is ek terug Kaap toe. En daar het ons vir die Here in die geloof geleef tot vandag toe. Vertrou ons die Here, het ons nog een gemeente gestig in Bloubergstrand, wat een wonderlijke ervaring is, want ek gaan nou vir jou story vertel. Vertel my, wat jou story? Daar is baie dinge in die kerk wat baie interessant is, en baie reels en regulaties, en somtijds kan die Here nie werk binnen daar reels, nie, hy moet so bykie vir ons buiten die boek vat. En ek was nooit beroep in my leven nie, want ek het geglo, as God my stuur, dan moet ek gaan. En die Here sê, ek moet Kaap toe en ek moet die gemeente stig. Maar die kerkreel sê, ek mag nie gaan nie, want ek is nie beroep nie. Maar ek bel toe baie goeie ou vriend van my. Hy was die jeugdirekteur van Suid-Afrika. Ek sê vir hom, Johan, wat moet ek jou betaal om my te betaal, sodat ek in die Kaap kan kom? En die volgende dag beroep hy my, en ek betaal hom, en hy betaal my, en ek is Kaap toe, om vir die Here een gemeente te gaan stig. En toe ek daar kom, toe sê hy vir my, maar ek mag nou nie in die spesifieke area gemeente stig nie, want ek het toestemming nodig van al die Afrikaanse gemeentes rondom my. Maar God het 'n sin van humor, want ek het Engels gedop op skool. Nou nommer 1, hy het my genees van hakkel. So hy is besig om vir my toe te rus. Nommer 2, moet jy die story vertel, voor ek nou kom by die Engels. Ek het so vals gesing, Hennie, dat hulle in die gemeente gevra het, ek mag jy sing. Ach nee, maar bijna, dit kan ek jy glo nie. Ek het getuienis vir dit. Maar ek was so lief vir die Here, ek het dit nie as persoonlik geneem en aanstoot geneem nie. Ek het altyd hier by die derde koortjie, het ek so gebrand om te aanbid, dan kom ek in, dan gaan die klavier van die noot af. Dan vraag hulle maar weer, broertjie Oondal, sal jy asblief net stil bly dat die gemeente kan aanbid. Maar God het nie opgegee op my nie. Ek het begin oefen, voor ek 21 was, toe kon ek 'n solo sing. En vandag kan ons harmoniseer. En ek het een ding geleer, dat as God jou roep, moet jy net beskikbaar wees, hy sê jy toerus. Hy het my van my hakkel genees, het my gehelp om sang te lei in die bediening, maar ek kon nie Engels praat nie. En toe vat die Here my en sê ek moet die Engelse gemeente oorvat wat bankrot was, die ou Soutervuur gemeente, en ek lag, ek sê Here, wat het ek nou gedoen om dit te verdien, want ek kan nou nie eens Engels praat nie, hoe gaan ek dit preek? En 24 jaar later is ek 'n pastoor van hierdie gemeente. My eerste salaris was R500, ek het R12 uitgekry. Ek sal het nooit vergeet nie, uitgemaak aan my W.J. Oondal. En so het ek geleer om God te vertrou. Daar het ek geleer om tiende vooruit te betaal, op wat ek nodig gehad het. En God het 'n hele nuwe dispensasie begin in my lewe, en ek het nooit weer teruggekyk nie. En tot vandag toe voorsien ons onsself in die bediening voltyds, deur God radikaal in Hebreërs 11 te beleef. Maar nou sal ek nooit my eerste Engelse preek vergeet nie. Ek het gepraat oor the honor of God. En halfpad in die diens, spring 'n Engelsman op en hy sê, stop, stop, pastor, it's not honor, man, it's honor, please. En so het ons gelag en gehuil, en God was vir ons goed. Maar ek het nooit verstaan, hoekom vat God my na die Engelse gemeente toe nie? Totdat hy vir my een oggend wakker maak en hy sê, Wynand, ga na die kerkwet en lees daar, dat jy kan in enige gebied in die land, die Engelse gemeente stig, jy het nie die Afrikaanse gemeente se toestemming nodig nie. En so het God vir my geleer en gelei om binnen die struktuur die onmoontlike reg te kry. En ek stig toe in die gebied wat ek nie mag gegaan het nie, die Engelse gemeente, en 3 jaar later toe kom ambtelik verklaar, toe is hy tweetalig, en vandag is hy Afrikaans. Maar God het altyd 'n plan, binnen die omstandighede van kerkstrukture, om nog sy wil te laat geskied vir sy gesante. En dis 'n wonderlike ervaring gewees om te sien hoe God ook 'n sin van humor het. En hy gebruik alles tot sy voordeel. Want in sy kerk en hy is in beheer. En niemand kan hom keer nie. Het jy toe kinders? 2 wonderlike kinders. Wonderlike vrou, 2 wonderlike kinders. En hulle dien ook die Here. En my dogter, in teendeel. Ek onthou hulle is baie talentvol, die kinders, nie? Ja, sy toe musiek gaan studeer en sy doen ook haar theologiese honeursgraad, so, dit lyk my sy wil musiekpastoor, sielkundige word, ergens in die koninkryk van die Here.
En my seun, ja, hy's 'n sportman en hy doen biogenetika by die Tim Noakes Instituut, maar liefe die Here. Dis daar's geen groter voorreg om te geniet in die lewe om te sien hoe jou kinders die Here dien nie. Maar nou ja, ek was voltyds pa ook, Jenny. Ek het voltyds pa gespeel. Hoekom het Wynand grys geword? Hoekom het Wynand grys geword? Ja. Jenny, dit is een wonderlijke vraag. Heb je opdrachten of afdrachten gehad in jouw bediening? Want het klinkt voor mij als lekker. Nee, nee. Ons het elke dag God moest vertrouwen. Ons het min ondersteuning beleef in die kerkstructuur. Omdat ons so progressief was. Ons was bereid om enige prijs te betalen om Godse wil te laten geschieden. En dit het jou niet altijd populair gemaakt, nie, want je moet soms alleen lopen tot je seniors. In die kerkgemeenskap het jy nie altyd gewaardeer nie, het jy meer gesien as 'n bedreiging. Maar ek het streng die koninkryksbeginsels toegepas en God was in beheer en hy het gelei en hy het genade gegee en hy het altyd 'n oplossing gegee. Ten spyte van negativiteit en teenkanting en komitees wat nie wou goedkeuring gee nie. Maar God gebruikt dan ook dit as die voetstuk om jou te kry in sy volmaakte wil. Want jy weet, ek was so gekondisioneer in die kerk, dat ek was 'n slaaf van die systeem. Ek het alles geloof wat hulle gesê het. Ek het nooit iets bevraagteken nie, want ek was te naïef om te dink dat daar is motiewe, verkeerde motiewe wat 'n mens kon op 'n verkeerde pad bring. Klink nou vir my, jou story klink nou so, ek het met Adriaan Vlok gepraat nou onlangs, en hoe hy ook vir my vertel het oor die nasionale party, jy weet, en hoe 'n mens agterna uit die strukture uit moet kom wat ons allemaal geglo het. Ja. Ons het het geglo. Ons het, ja. En dit was nie 'n kwestie van dat ons het wou doen nie, maar dit was wat daar was. Totdat ons die skille van ons oë afgeval het. Waar staan jy vandag? Omdat die Here my geleer het om finansieel onafhanklik te wees, wat vir my baie maklik was om God se wil te doen in my lewe. Here het nog nie vir jou gesê om jou tiende vir my te gee nie. Jy ons bid nog oor daai. Dis 'n grap. Ons bid nog oor daai. Ek is op baie selfe plek totaal afhanklik. Maar die Here is eintlik besig om te praat oor 19, dis nie net 'n tiende nie. Hmm. Dat ek kan leef van 'n tiende. Ja. Want weet, as 'n mens God se beginsels handhaaf in die koninkryk, dan kan 'n mens leef van 1 tiende, want eintlik moet ons so gee dat ons verhoed het ons ryk word. Want ons het nie nodig om ryk te wees nie. Ons het dit nodig om oorvloed te hê. En snaaks dat die Bybel ook daarteen waarsku, hè. Leer jou kinders. Ja. Om nie geld die God van hulle lewe te maak. Die Bybel is baie expliciet en baie reg daaroor. So, ons as sakemanne, want ek is nou bevoorreg om teoloog te wees, maar ek is ook sakeman en ek het my besighede, maar ek is in vennootskap met groot geestelike sakemanne wat die koninkryk op hulle hart dra. Is dat geestelike sakemanne? Ja, hulle doen besigheid vir die koninkryk. En dit is 'n wonderlike groep mense om te beleef. Ons het gister so Kingdom Alliance groep gestig in Suid-Afrika van 12 almal miljonair sakemanne, maar hulle vra hulle self af, wanneer is genoeg genoeg? Ek het nie nog nodig nie, maar wat kan ek doen om meer geld te maak om dit in 'n gesamentlike fonds te stort om bedieninge te bevorder? En dit is wat ek nou op die oomblik myself bevind in die middel van hierdie sakemanne, moet ek die geestelike balans nou vir hulle gee en vir hulle die bedieninge identifiseer. En dit is vir my die wonderste plek om op te wees. Maar 20 jaar terug sou ek dit nie gedink het dat God my sal bring tot waar ek vandag is nie. Maar nou moet ek ook vir jou sê, in 82 profeteer Niekie van der Westhuizen vir my in die diens, terwyl ek nog 2 jaar student is. Hy was 'n evangelis. Hy was 'n evangelis. En ek was in 'n moeilike omstandigheid na my pa se dood. Was daar die moontlikheid dat ek vir die tweede keer nie Bybelskool kon klaarmaak nie, want ek het nagskof gewerk. Ek was totaal selfonderhoudend. Daar was nie geld nie. Ek moes oorleef en ek was moeg. En
Hy sê in die waar het jy nachtskof gewerk? By Standard Bank, sekuriteit, het ek van 7 tot 10 en ek van 10 tot 7 in die oggend gewerk en in die dag gestudeer by die AGSTK en dan het ek 2 uur uitgekom en dan het ek vir 3 uur geslaap en dan so het ons vir 3 jaar lang deur die Bybelskool gegaan. Wat nie altyd makkelijk was nie en het jy moe gemaak. Maar Nikki profeteer daai dag dat hy is 'n gesand van God wat hy sit en hy sê dat God het 'n woord vir jou en dit sal aan die einde van die diens kom. En daai woord kom toe. En die eerste woord het in vervulling gekom, maar die tweede gedeelte van die profesie en nou gaan jy besigheid doen. En alles wat jy jou hand aan sit en jou voet op sit, gee ek vir jou, sê die Here, en nou moet jy werk. Dit skeer ek toe af en ek sê, 'n pastoor mag nie werk nie. Want ons het ons geleer, 'n pastoor mag nie besigheid bedryf en 'n tent maak ons bediening hê nie. En hoe onkundig is die kerk ten opsigte van dit, want nergens in die Bybel lees ek eindelijk dat 'n pastoor op 'n salaris moet leef van 'n gemeente nie. Inteendeel, as ek president van kerke kan word, die eerste ding wat ek sal wegneem, is die pakket van predikante om uit te vind of hulle werklike roeping het om in daai dorp te wees. Weet jy wat, dit laat nou vir my ander lyn, moenie jou lyn verloor nie, Wynand, maar dit laat my dink aan die kunstenaars in Suid-Afrika. Weet jy hoe min van hulle vandag sal deur ooreenkoms. Ons praat in die vermaaklikheidswêreld van 'n door deal, waar jy sê 60% of 70% kry as kunstenaar, maar jy staan 30% af van die organiseerder. Hulle wil nie, hulle soek die geld. Ja. Hulle maak nie staat op hulle talent nie. Hulle maak staat op hulle populariteit en nou verwag hulle dat jy moet vir hulle betaal, al trek hulle 10 mense. Jy weet, maar tye verander. Dit is tyd dat die hele Suid-Afrika kunstenaars moet nooi en sê, jy bring jou mense, ek doen my deel, ek geef jou saal en ek geef jou klank en ek geef jou alles, ek doen vir jou advertensie, maar jy sorg dat op jou populariteit, sorg jy nou dat daar mense in die saal kom. Hennie, God werk saam met mense wat self hulle geloof toepas. Mm. En jy moet van geloof tot geloof groei. En as ek dink hoe God my in 85 gevat het Kaap toe, een gemeente moes gaan stig, daar was nie geld nie, maar hoe God elke dag voorsien het, ver bo wat ons gebid of gedink het. Ver meer is dit. Maar jy is in die veld, jy is in die linie voor, en jy moet bereid wees om die opoffering te maak, om te sien hoe God die onmoontlike doen. En toe die Here vir my sê, ek moet my gemeente bedank en ek moet begin besigheid doen, en sê ek, Here, maar ek weet niks van besigheid, en hy sê, jy weet alles. En die volgende dag is ek voltyds in besigheid, in die bediening. En die Heilige Gees geef vir my gedagtes oor besigheid profeties. Het is ons wonderlik om te weet dat jy kan besigheid doen onder die selfde salving, soos wat jy preke voorberei het. Maak vir my sin. En ek begin besef, maar God wil het vir elke sakeman in Suid-Afrika bedien. Maar ek begin dit beleef, want dit is nou 'n nuwe veld. Maar wat 'n wonderlike ervaring. Die Here maak my wakker, gee my 'n adres van 'n straat en sê, gaan koop daai grond. Ek sê, Here, maar daar is die grond nie. Kom ek daar 4 uur in die oggend, is daar grond. Dan koop ek dit nie sonder my eie geld, want ek het nie geld. Die pastore, en ek gebruik die systeem. En dan gebeur daar iets, en die regte van daai stuk grond, in 2 weke, word niet geïdentificeer en die waarde klim met 1 miljoen rand. En die Here dit geweet. Ek het dit nie geweet nie, maar ek is gehoorsaam. En die Here leer my om te koop sonder geld, soos wat Jesaja sê. Kom met salwing en vertroue, sê die Here. Jy praat met baie besigheidsmanne nou, praat jy maar aan die mic, hang in die kamera. Ons het nie geld nodig nie, ons kan die wêreld, die mammonse systeem gebruik om God se besigheid te bevorder. En ek het dit nou beoefen vir 20 jaar en wat 'n wonderlike ervaring. Nee, betaal tiende vooruit, eerste beginsel, vertrou God radikaal en doen nie onmoontlike transaksies wat mense nie voor kan sien nie, want God begin in die onmoontlike. Eendag sê die Here, ek moet 'n stuk grond koop, ons baie geld, dis 4 hektaar, en ek bel die stadsbeplan en hy sê, onmoontlik, ek sal dit nooit vir die kerk gee nie. Hy vra vir my 5 jaar later, hoe en wanneer het jy geweet
Dit gaan jou grond word. Ek sê toe die woord onmoontlik gebruik, want dis waar my God is. En dis is die belewenis. Ek probeer my besigheid so bedryf, dat het menslik onmoontlik is om dit te vervul. Dan weet ek, as het gebeur, God kry die eer. Nie ek of jy nie. Jy is vandag besig om Bibles by the box. Henny, die wonderlike ding is, ek ontmoet een dominee sakeman. Selfe jaar wat ek begin het, hy begin, ons het van mekaar geweet, en hy was by een baie groot uitgewers, vir 17 jaar. Die Here gee hom die vermoë finansieel om sy eie uitgewers begin, Christen Media publikasies. Vandag besit hy die New International Version vir Afrika, ons vertaal, en ek en hy kontrakteer, en hy voorsien vir my op die oomblik Bybels, en ons ek sit by 'n pastoorsvriend van my, jy ken hom, pastoor Paul Ryper in Port Elizabeth, en ons besluit om hierdie projek Bible Revival te noem, Bible Herlewing. Weet jy, Henny, dat in Afrika het ons groot evangelist, ons praat van Reinhard, ons praat van André van Sy, ons praat van manne wat siele na die, ons praat van die Bongaarse, die Duitsers, hulle het Afrika vir Jesus gaan wen. Daar is oor die 450 miljoen Christene op die oomblik in Sub-Sahara Afrika, net 10% het Bybels. Nou waar het hulle dan nou opgeslip? Hulle het Jesus aanvaar, die wonderlike mense, maar die bedienaars of die evangelisatieprogramma het nie Bybels verskaf nie. Nou, hoe kan jy kraamsaal hee? Was het tekort aan geld? Ek vermoed, het was een tekort aan insa, om te weet, ons moet daarom die Bybel ook by iemand laat, soos een kind wat gebore word, die gee om melk. Weet jy moet vir hom die brood van die lewe gee. As ek en jy in 'n dramatiese omstandigheid is, gryp ons Bybel, en ons kan lees. In Afrika kan hulle nie. 50 mense moet die Bybel deel. En die Here begin met my praat, en omdat ek toegang het tot finansiële gewers, en al die tax voordele om Bybels te kan aftrek van jou tax in Afrika, vir belasting, ek sê ek traks kies toch, en het ons die wonderlike platform nou, en het ons Bible Revival gelons. BibleRevival.org.za. Sê dit weer? BibleRevival.org.za. Ja. Die nieuwe website sal binnenkort opkom, maar ons het Bible by the box. Wat ons poog, ek het die hele span pastoore en evangeliste van verskillende kerke, wat ons poog om te doen, is om gemeentes bewust te maak van die tekort van Bybels. Ons voorsien een Nuwe Testament nou vir 15, 16 rand, vir mense in 'n boks. Ry daarmee rond, in jou kar, as jy by een parkeer area kom, in plaas daarvan om 10 rand te geef, geef hom een Bybel, want hy het nie een nie. 70-80% van Afrikaanse kinders in skole het nog nooit een Bybel ontvang, persoonlijke Bybel nie. Daar is een geweldige behoefte aan Bybels, nie net in Afrika nie, in die wereld. Ons het nou die regte gekry vir China. Ons is nou bevoorreg om die eerste Chinese Bybels te kan druk, deur die NIV in Mandarin. Dit is vir my opgewondenheid. Ons vertaal nou, ons nuwe sokkerbybel gaan die grootste wenner wees, hy kom nou uit in die volgende. Wat is die sokkerbybel? Henny, Stefan Spies, hy het die unieke, wonderlijke gave en salving om te ontwikkel, om te sien waar is die behoefte van een gemeenskap. En hy het een sokkerbybel ontwikkel. Okay, nou die binnenkant is dan seker nog steeds, wat een vertaling gebruik hulle? Die New International Version is in die binnenkant, en dan is daar omvulsel en het gaan oor sokker. Wat gaan oor? Het gaan oor sokker. So, hy bring die twee by mekaar, die sport en die woord. Daar is in sokker gepraat van die hand of God, waar Madonna in die wereldbeker op ongeluk en dat die verloor, maar nou, dan trek hierdie story dit terug, you know, there's a real hand of God. Dan praat hy van the team of God, al die Christen sokkerspelers in die wereld. Joining the team of God, then having goals, then meeting the coach, and ons coach is Jesus. En dan die yellow en die red kaart is die sondekaarte, maar Godse kaart is groen, vergifnis, nederigheid, jy weet, vrede. Ja. En dan op die einde van die dag, die 30 dae training program is die saligheidsprogram. En allemaal soek hier die Bybel, en ons gaan hom nou, en dan is ons besig om 'n sportbybel
ook wat ons rugby gaan insluit en ander sportsoorte. En dit is een nieuwe bedeling wat ons in beweeg en ons kry ons sakemanne nou om dit te befonds, zodat ons sendelinge en ons evangeliste nie meer hoef te preek en hulle nie bybels nie. Zodat ons hierdie bybels gaan beskikbaar kry vir hulle in die veld. En dit is opgewonde. Ek dink, as ek my hele leven moet samenspannen, en die, is dit die grootste opgewonde wat ek ooit kan beleef, dat God my vertrou op hierdie ouderdom van my leven, om hierdie voorregte wat ek nou geniet, te deel met die hele kerk, elke gemeenskap, kan ons sê, ons kan vir julle beskikbaar stel, bybels teen pryse wat nog nooit in die wêreld beskikbaar was nie. En ons kry ook donateurs om van daardie bybels dan te borg. Ja, ons het 'n nuwe kinderbybelreeks wat fenomenaal is, en het gaan in al die Afrika tale nou vertaal word. En dit maak my opgewonde dat God vir ons ook buiten die pastorale program een bediening het wat een groter impak het op kerke, gemeenskappe, sendingprojekte, evangeliste. Ons kan nou wat ons noem branded Bible maak vir enige iemand, want ons besit die regte. En dit is een wonderlike produk om te hê, sodat iets verpersoonlik kan word. En jy het nou ook die geleentheid om jou eie Bybel beskikbaar te kry vir Bynand, vir die gehoor. Waar gaan mense nou almal wil nou Bybels laat maak? Persoonlike aanvraag en daai, hoe gaat hulle met jou kan praat? Waar kry hulle? Hulle kan maar net vir my mail hê nie. Okay, nou gee vir my jou adres asseblief. Is net info@biblerevival.org.za. Okay, hier is hy. Sê weer. info@biblerevival.org.za. Is dit die enigste contactpunt op hierdie stel? Hulle kan ook SMS na 074. Hier sal kom hy. 074 197 8252. Word deel van hierdie Bible Revival in Suid-Afrika, in die wêreld, en so kan jy die koninkryk bevorder. Dankie, Wynand Oordendal, vir jou story. Mag die mense in hulle duisende deel word van hierdie Bible Revival, en dankie dat jy jou lewe tot nou toe in Christus met ons gedeel het. Mag die Here jou seën en mag hy jou een groter seën maak. Dankie dat jy saam met my kuier hierby. Wat is jou story? Onthou, maandag 6:00, donderdag 1:30 en saterdag 1:00 vir herhaling. Kruiskyk, die stasie wat die evangelie van Jesus Christus vir jou in jou eie taal bring. Groetnisse.